About your new line that was constructed. Brand new line. Yes. It's a brand new line. How is that possible? How was it damaged? It seems so well constructed, so high up. When I saw the drum still in on the, before the conductor gets pulled onto the drum, onto the line, I could have damaged the thing. That's my theory. That's what I'm saying to you guys. That's my theory. If it is so, once we get this off now, once we get the new conductor back from Spain, we pull it up with the old conductor, take the old conductor, hook it up, and just pull the new one on. Once we got that out and off, then we can send it in for testing at the suppliers, and they will tell us hopefully what the reason might be, or the cause thereof. So thumbs up from my side. But in all the years of construction, and even on experts on this field say it's almost impossible to do the way it's broken. It could be broken by stupidness, for instance, overwork the thing. Gerrit, ek dink kom ons wil ook sommer paaie inhou hierso. En jy het paaie opgesit ons het. Ja. Kan jy gesels nou? Ja, daar is, dit gaan nie net tot hier daar waar die stort waar die sakslaag is nie. Ek meen, ons hele pad daar na julle toe. En daar na Piniele toe, is baie paaie is opgery. Ek meen, dit, die afdelingsraad op, soos by ons is het, Graffinet se ouens dek met my grondbelasting betaal. Ek meen, ek is maar bestaansdier. En ek het oor die 7000 rand grond ontdek. Vra, wat maak hulle met die geld? Want ons paaie word nie hier gedien, sê, ons mense gebruik die biblioteke en die klinieks. Nou ek kan jou dit sê, ek dink nie daar is eers meer 'n biblioteek wat werk nie. Niemand van ons gaan regtig na 'n kliniek toe. Maar ek weet die pad is so, hy moet oorgegaan. Hy moet fisies van voor af oorgedaan word. Ek weet ons voertuie skud uit mekaar. Nee, verseker, ek verstaan wat hulle sê. Gerrit, ek dink wat ons moet doen, ouens wat daai paai gebruik, neem foto's van die slegste plekke en stuur dit vir my, dan werk ek deur al die Oos-Kaap en kyk. Ek wil nie sê ons gaan iets regkry nie. Ons het die vorige keer gepraat oor die begroting. Daar is omtrent nie geld beskikbaar. Byvoorbeeld, hulle sê 'n laagwaterbruggie kan ons maar vergeet. Maar ek vind hierdie pad is nie net laagwater, dis dongas, dis wat in die pad is. So neem van daai plekke 'n foto en stuur dit vir my, dan stuur ek, kom ons sê die volgende week, dan sal ek dit deurstuur aan die Oos-Kaap en kyk. Want verder, ons het nie 'n ander spreekwys nie, ons het nie, dit is ongelukkig so. En dan sal ek bly wees as Dion, as julle kan onderneem om dan ten minste die eerste plek tot by die substasie vir ons te gruis. Want ek ken 'n ou ry klipbanke daar, dieselfde ding dan, dieselfde ding aan hierdie kant, dieselfde. Baie wat julle gebruik het. Is dit 'n onderneming wat julle vir ons gee? Ja. Ja, ek verstaan presies hoe julle voel daaroor. Ek meen, ons het by Kelvin se plaas uit daar gebly vir hoe lank en ons weet hoe sleg lyk die paaie en waar ons trokke daar is en hoe gewerk het wat die goed is obviously ook beskadig het. Dit is onder bespreking, dit is 'n punt wat opgeneem is, verseker. Maar ja, obviously kan ek geen belofte maak of ek kan nie 'n commitment maak daaraan nie. Maar miskien moet jy saam met ons kuier vanaand en jy dalk 'n bietjie later begin beloftes maak. As ek langer kuier, gaan ek sommer hier deur.